Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend, en ek het regtig net soveel dankbaarheid in my hart dat ek vir julle kan bid op hierdie nuwe oggend. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. Soos ek altyd sê, kom ons begin die dag op die regte manier en bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir 'n nuwe dag wat toegevoeg is in ons lewens. Vader, baie baie dankie dat ons rus kon inkry laas nag. En dankie Here dat ons gespaar is om vanoggend te kon opstaan om hierdie dag te betree. Vader, ek bid vir my boetie en sussie. Ek bid dat elke een van hulle geseën sal wees met 'n dag vol sukses. Ek bid, liewe Here, dat hulle voorspoed sal behaal in hulle arbeid. My gebed is vir goeie moed in elke taak wat voorlê. Ek bid, liewe Here, vir positiwiteit en vir vreugde en vrede om uit hulle uit te straal wanneer hulle met ander mense in gesprekke tree. Ek bid, liewe Here, vir krag deur hierdie dag. Ek bid ook vir wysheid in keuses en besluite in Jesus Christus naam. Vader, sal U asseblief elke boetie en sussie beskerm deur hierdie dag. En ek bid dat U asseblief elkeen sal veilig hou waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al gaan doen. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.